kosbaar om weer saam met u te kan wees, wat er voorreg om weer so bietjie te kan stilstaan by die woord van die Here en lekker te kan praat daaroor. Ons wil vir u goeie nuus gee en dit is ons, het dit alreeds verskeie keer gesê, maar ons wil ook in bedoeling sê, ons gaan nie stop met ons aanlyn uitsendings nie. Binne die komende maand gaan ons natuurlijk baie meer dienste het en ons program gaan so klein bietjie verander en die herskedulering sal met u definitief gedeel word. Daarna glo ek sal ons op dieselfde tye en dieselfde oomblikke dit doen. Daar's baie dinge ook in vooruitgang en ook in verwagting vir ons aanlyn dienste wat derentyd ook aangebied gaan word. Een paar dingetjies wat ons so met tyd saam met van my broers gaan my ook help hierin en ons gaan kosbaarhede op die tafel laat, moontlik nog elke dag as die Here ons spaar en ons bewaar. Ek wil u vanavond aanmoedig. Kom ons hou by die woord van God. Weet u, daar is niemand wat groei soos die man wat hou in die woord van die Here nie. Daar is niemand wat sukses behaal, soos die man wat hou in die woord van die Here nie. Daar is soveel wonderbaar getuienisse wat al gebore is, van mense wat in 'n kort gedagte iets gelees het in die Bybel uit, bekerings het plaasgevind, oplossings vir situasies het plaasgevind, en die grootste oorwinnings het vir mense ook al uit die woord gekom, bloot uit geskiedenis, bloot uit dit ook wat hulle al baie keer gelees het, en dan natuurlik alles wat Christus vir ons ook nagelaat het, is en bly maar net vir ons waardevol. Moenie opgee nie, hou goeie moed. Ons praat so bietjie, en dit is ons derde gedeelte oor die daaglikse plig van 'n Christen. En hierdie is maar kort samenvattings wat ons by mekaar stel, en wat ons ook by mekaar sit, om u te kan help in u daglikse lewe. Nou, daar is baie dinge wat ons elke dag moet doen, ek weet, ons moet elke dag bid, ons moet elke dag Bybel lees, maar by dit alles, dink baie mense, dit is waar dit stop. Geliefdes, dit stop nie hier nie. Dit het baie meer vir ons in plek, en baie meer vir ons in stoor, as bloot net daardie gedeeltes van ons lewe. Ek wil graag met u gesels dan. Ons verwys weer na Handelinge 5 vers 40, waar Paulus hulle in gevangenis was, uitgelaat was, en toe hulle weer gevange geneem word, en ingeroep word, toe daar van die Joodse raad af opgestaan, een man met die naam Gamaliel, vir hulle ingetree, om hulle te bewaar van een geweldige vervolging. Maar toch, terwyl dat hy vir hulle intree in die Joodse raad, op daardie oomblik vir Petrus hulle weer een, kan ek het maar soos dat hulle goeie dragslag gegee het, en vir hulle gesê het, hulle mag nie weer in die naam van Jesus opstaan en doen nie, wil ek vir u sê, het Petrus na al hierdie dinge opgestaan, en weer gaan doen wat hy moet doen, en ek gaan dit graag vir u lees in Handelinge 5:41 weer, hulle toe van die raad af weggegaan, bly dat hulle waardig geag was, om vir sy naam oneer te ly, en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel en van huis tot huis te leer nie, en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Ons weet, Petrus hulle was dapper, Petrus hulle het deurgedruk, daar was geen twyfel by hulle in dit wat hulle geleer, en dit wat hulle ontvang het nie, hulle het selfs die owerhede van daardie tyd nie gehoorsaam nie, omdat hulle meer aan God gehoorsaam wou wees, as aan die owerhede. En ons vind dan ook, dat hierdie disippels het dagliks routines gehad, dagliks lewe gelewe, en so derentyd in die Nuwe Testament verwys dit daarna, en dis juist daarby wat ons stilstaan. Ek gaan nie al die onderwerpe weer hanteer, wat ek reeds hanteer het nie, ek kan hierdie reeks, binnenkort op YouTube, volg selfs op ons Facebookblad, gaan kyk daarna, en ek gaan waardes ontdek daar. Die eerste van hulle daaglikse plig was altyd die ou bekende, hulle het daagliks gebid. Die tweede ding, wat daarmee gepaard gaan, en wat hulle gedoen het, hulle het elke dag die omstandighede waarin hulle was opgeneem,
En met het saam het hulle Christus verkondig. Met het saam het hulle hulle werk volbring in die Here. Die volgende punt wat hulle dan gedoen het is dat hierdie manne was altyd in eendragtigheid saam gewees. Alhoewel daar maar ook toch onder hulle van tyd tot tyd verskille was, was hulle einddoel een ding. En dit was om die evangelie van Christus te verkondig. Net soos ons as mens, maar toch van mekaar kan verskil. Maar ons einddoel moet wees om Christus te verkondig. En toch al sou ons van mening verskil, ons mekaar ook sal respekteer, mekaar ook sal eerbiedig, sodat die werk van God in eenheid kan ondergaan. Die volgende ding, wat so belangrijk was, en ons lees dit in Lukas 19, is dat jy moet dageliks mense onderrig uit die woord. En jy moet nou mooi hoor, want ons gaan nou by twee punte stilstaan. Wat moontlik vir my kan sê, dis nie na in hierdie nie. Hierdie is iets op sy eis. Een disipel moet elke dag iemand leer van Jesus. Iemand vertel van sy grootheid, sy volheid. Dit bring ons dan by die volgende punt, wat wens siele. Dit moet jou doelwit wees, om elke dag een siel vir die Here te kan wen. Ons besef, dat in vandagse tyd kan ons sê, partykeer is dit 'n taai toffie, wat mense het baie slim geword, en kan baie redeneer, maar u doelwit moet wees, vandag gaan ek een siel vir die Here wen. Sou u moontlik nie suksesvol gewees het nie, môre is nog 'n dag, oormôre nog 'n dag. Ek het hier reeds al as gemeente en ook van my vriende baie keer vertel van 'n goeie vriend wat ek gehad het, wat ek 5 jaar lank aan gearbei het. En toe ek wil opgee, toe kom hy deur en hy gee sy hart en sy lewe aan die Here. Die volgende een, en hierdie is baie belangrik dat ons dit sal weet, al leer ons mense, al onderrig ons mense uit die woord, daar is net een prediking, wat die kind van God, wat die Christen, elke dag moet doen, elke dag, buiten u onderrigting, buiten u lering aan mense, predik Jesus Christus. Hy is immers die leidsman en die volleinder van ons geloof. Hy is immers ook die begin en die einde. Hy is ook die eerste en die laaste. Ons lees dit ook so in Johannes hoofstuk 1. En dan ook so in die woord van die Here in die boek Openbaring en reg deur die Bybel word dit so verklaar. So die beste prediking is Jesus. Ek kan onthou ek het op 'n plekkie vir u gesê dat toe hulle by jou godsman kom en vir hom sê, wat predik jy? Toe sê hy, ek predik Jesus. Want as ek Jesus predik, waai die sonde, word siekes genees, huwelike word herstel, en dinge verander vir mense in hulle huishoudings. Want Jesus is die prediking. Jy kan oor nie iets anders te predik nie. Ons vind dit dat baie keer in vandagse tyd, daar soveel geloofs, mense wat verskillende gelowe het, verskillende sienings het in dit. Ek wil vandag vir u sê, bly by Jesus, predik, niks anderster nie. Die volgende twee punte wat ons dan vanmorgen by gaan stilstaan, of vandag by gaan stilstaan, is dan die volgende, en hierdie is baie belangrik. Onthou ons het gesê, jy moet mense onderrig, jy moet mense leer, jy moet mense lei, maar hoor gou hierdie gedeelte, en hierdie is baie belangrik, dat elke plig, elke kind van God, elke Christen moet die skrif elke dag ondersoek. Buiten die feit dat jy iemand anders te leer, moet jy dagliks iets niets ontdek. Vir jy eie behoud, vir jy eie bestaansreg in die geesteswêreld en ook op hierdie aarde, is jy moet dagliks jy woord opneem en dagliks delf na 'n ondervinding, na 'n openbaring met God. Handelinge 17 vers 10 tot en met vers 12 lees ons die volgende. Hy sê daarop het die broeders dadelik in die nacht Paulus en Silas na Barea weggestuur. En toe hulle daar kom, het hulle na die sinagoge van die Jode gegaan. En hierdie mense was edelmoediger as in Thessalonica. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Baie van hulle het dan ook gelowig geword en aansienlike Grieke en van die aansienlike Grieke 'n groot aantal vroue en manne. U sien hierdie mense
het nie dadelijk een Paulus gehad nie, maar hulle het dinge ontdek, en toe gaan hulle hier, en hulle begin om in die woord van die Here in te delf, sê die woord van die Here, en hulle die skrif onderzoek, of die dinge so is. Daar is so baie mense wat vandag dinge verkondig, en dinge sê, ek wil eerlijk was, die Bybel waarsku ons daarteen, daar is baie valse leringe, baie dinge vandag, wat mense bevorder, en nie die evangelie bevorder nie, en weet jy dat mense struikel, christene wat jare op die pad is, struikel met hierdie dinge, want hulle ken nie hulle Bybel nie. Ek het al vele kere met mense gepraat, dan sê hulle, maar pastoor, ons het dit so en so en so, dan sê ek vir hulle, ek hoor wat julle sê, maar waar het julle dit gehoor? Dan sê hulle, nee, by daar en daar en daar, dan sê, kom ons gaan terug na die Bybel toe, en wanneer ons die Bybel in context begin lees, en begin al oordra, dan ontdek hulle, dat hulle het slechts een baie klein gedeeltekie van die waarheid, en ek wil u vandag sê, ek kan nie u leven bou om een skrifie, ek kan nie die leven, die toekomst bou om een skrifje nie, een prediker wat sy bediening bou op een of twee of drie type skrifte, wil ek vir u sê, sal vinnig vir jou kan sê, dit werk nie vir my nie, iemand het eendag vir my hier die woorde gesê, en ek het later verstaan, hoekom dit so is, toe hy my gevra, as prediker word jou Bybel vir jou nooit te din nie, deur die genade van die Here kon ek vir hom sê, nooit nie, want hy sien daar sy geheim daarin verbonde, al is hy waar in die geestes bestaan, al het hy gegroei, al is hy vandag moontlik op een kerkraad, moontlik een predikant, moontlik die leier van een kerk, ek wil vir u sê, jy moet dageliks in Godse woord, in delwe, om te ontvang, jy kan hom nie op die rak sit, en net wanneer jy om nodig het, gou jou selfoon gryp en een skrifie vir iemand lees nie, daar is een tydjie wat ons allemaal moet stilstaan, en die woord van God, as hoogste gesag ag in ons leven, sodat ons in die dieptes van die Here kan indelf, en daarby dan ook kan stilstaan. Wanneer ek ook in die dieptes van Godse woord indelf, dan gee dit my koers, en kan ek makkeliker staande bly, as dinge my pad langs kom. Ons lees die versoeking van Jezus. Drie keer het Jezus Satan weerstaan. Hoekom? Hy het elke keer terugverwijs na die skrif. Die bewys dat die woord van die Here moet deur elke Christen elke dag bestudeer word. Buiten dat hy ander ook leer. En selfs in daardie gebied sal die Here hy krachtiger help. En u sal achterkom dat u kan mense makkeliker leer, as u elke dag in die skrif indelf. Die volgende punt, waarby ons dan ook vanavond gaan volstaan, is die gedeelte van bespreek die skrif met jou mede gelowiges. Maar ons leer dan reeds mense, ons onderzoek die skrif elke dag, maar weet u wat is belangrijk? Om seker te maak of u en ek as Christen dit reg verstaan, om 'n siel te kan wen, om iemand te kan leer, is dit belangrik dat ons ook elke dag iewerster met 'n medegelowige gaan sit en vir hom sê, ek het hierdie uit Godse woord ontdek, moontlik is jy baie seker van jou saak, deel jou sekerheid met so 'n persoon, maar laat so 'n persoon ook met jou met respek en liefde kan deel. Ek het mentors in my lewe, en as ek spesifiek sekerheid oor iets wil het, dan skakel ek daar die persone, en ek sê vir hulle, man, ek het hierdie en hierdie, lei my bykie, hoe sien jy, wat sien jy, en meeste van die tyd kom ek achter dat, my siening was nie verkeerd nie, maar om seker te maak, dat ek moontlik dalk net nie, misvat nie, vriend, broer, sister, as een mens op die plekje kom, dat jy dink, jy alleenig hierdie geestespad kan stap, is dit baie gevaarlik. In Handelinge 19, vind ons die volgende twee skrifgedeeltes, en ek wil het graag vir u voorhou, om aan u dan ook te bewys, hoekom dit so belangrik is, dat gelowiges, christene, moet saam, kan redeneer, kan praat, en skrif kan bespreek ook.
In Handelinge 19:9 sê, maar toe sommige van hulle verward en ongehoorsaam was, verhard en ongehoorsaam was, en voor die menigte aanhou kwaadspreek het van die weg, het hy van hulle weggegaan en die disciples afsonderlik geneem, en elke dag in die skool van een sekere tirannus samensprekings gaan hou. En dit het 2 jaar lang geduur, sodat al die inwoners van Asië die woord van die Here Jezus gehoor het, Jode, sowel as Grieke. U sien, hierdie was 'n bewys, waar mense verhard geword het van hart, die woord nie wou aanneem nie, het medegelowiges saamgegaan, en hulle het 'n skool gevorm, en dit is hoekom dit so belangrik is, dat Bybelskole in gemeentes weer moet posvat. Bybelskole in die kerk van die Here moet daar wees, en ek wil u as ons vriende, as ons gelowiges aan, as ons broers en susters aanmoedig, sluit ook aan, by ons Bybelskool. Daar is wonderlike dinge wat ons stoor is, en dit word al hoe groter en verbreed, in tyd wat kom, glo ons dat die Here ons gaan help, om ons nog meer toegerus te kry, maar vir nou wil ek vir u uitnooi, ons geniet het, ons mense geniet het, daar is waardes, daar is dieptes in opgeteken, ontdek Godse woord, saam met medegelowiges, bespreek die woord van God, met jou broer en jou sister. Weet jy dat ek het al baie keer gevind, dat kom jy op 'n plek, of jy wil stil om sê, vir mense, ons gaan hierdie kursus aanbied, dan sê hulle, maar ons het dit al reeds gedoen. My eerste vraag gewoonlik aan hulle, is, maar pas jy dit nog toe? En dan gewoonlik kry jy die gevoel, dat skamerig laat sak hulle kop, het nie regtige antwoord vir jou nie. My antwoord dan is gewoonlik, dit beteken, daar die kursus het nog nie deel van jou lewe geword nie. Daar die skrifte het nog nie 'n deel van jou lewe geword nie. Daarom wil ek u aanmoedig, dit is belangrik, dat buiten die feit dat u 'n siel moet leer en lei, en moet wen vir die Here, buiten die feit dat u daagliks u woord moet opneem, daagliks God se woord moet ondersoek, is dit ook belangrik, dat u ook sal vat saam met u broers, saam met hulle, en sal hoor wat hulle vra. Ek besef, ek word ouer, die woord sê, met grysheid kom wysheid, en ek besef dit, maar weet jy, dis vir my baie belangrik om te hoor wat my ouers vandaar altyd te sê het. Ek besef dat ek is heeltemal 'n jonger geslag prediker as wat ons ouers vandaar is, maar ek wil vir u sê, dis 'n hartseer dag as ek nie meer na my vaders kan gaan en hulle rigting en leiding kan maak nie, en foute sal hulle altyd maak. Ek het al reeds myne gemaak en gaan nog baie maak, maar ek wil u aanmoedig, maak seker dat dit wat u van God ontvang, maak seker dat dit wat u leer uit die woord van die Here, deel dit met u broers, deel dit met u susters wat saam met u op hierdie pad stap, kry hulle gevoel daaroor, maak seker, u is reg, ek weet u gaan vir my sê, ja maar die Here lei my, ek weet van baie mense, wat het baie pertinent vir my gestel het, op my gesê het, man die skrif van die Here lei my, en in die grootste ongemak van hulle lewe verval het, oor die onwyse manier waarop hulle sake hanteer het. Dis belangrik, ek sal nooit vergeet, toe 'n ou spoorwegkapelaan in Western Area met my praat, om en by 2 jaar voordat ons in die voltydse bediening uitgaan, en vir my een van die beste dinge leer ten opsigte van Godse woord, en profesie. Ek het dit deur die jare toegepas. Ek sal nooit vergeet dat hierdie oomie was maar klein, maar en uitgeteer al. Die jare het sy tol geëis by hom, maar kon sy wysheid nie vir ons wegsteek nie. Praat met medegelowiges. Deel met medegelowiges dit wat u van die Here ontvang het. En luister ook vir mekaar. Dis baie belangrik. Dit moedig ons aan tot hoër hoogtes. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanavond weer kon praat oor die plig, die daaglikse plig van 'n Christen. Help ons, lei ons, Here, dat ons hierdie gedeeltes 'n deel van ons eie sal maak en dat ons hiervolgens sal lewe.
hier volgens ons leven sal onderinrig, zodat ons ook bij die volmaakte oorwinnings kan uitkom, wat u ons daarvoor stel. Lei ons dan ook verder, hou ons onder die kostbare bloed, in Jezus naam, amen en amen. Baie dankie dat u so getrou inskakel, baie dankie dat u ook saam met ons deel en ondersteun. Dankie vir die boodskapies wat u stuur, wat sê ons waardeer dit, ons geniet dit. Dit is altyd 'n riem onder die hart om te hoor, as iemand sê, dit het vir my waardevolle besonderhede ingaat. Ek wil u aanmoedig, as broer, as sister, kom ons, bly in die trou van Godse volheid. Die Here seën u, die Here versterk u, in Jesus naam, tot ziens.